Welkom by ons video oor die begrip van die rekeningkundige proses. Ons sal die sistematiese stappe ondersoek wat betrokke is by die optekening en bestuur van finansiële transaksies en akkuraatheid en belyning met fiskale periodes vir Rosebank Kollege studente verseker. Die rekeningkundige siklus begin met die identifisering van transaksies. Dit behels die versameling van brondokumente vir alle finansiële aktiwiteite wat die basis vorm vir akkurate rekordhouding en daaropvolgende finansiële ontleding. Sodra transaksies geïdentifiseer is, word hulle kronologies in toepaslike joernale aangeteken. Hierdie stap verseker dat alle finansiële aktiwiteite op 'n georganiseerde wyse gedokumenteer word, wat maklike dophou en verwysing vergemaklik. Nadat inskrywings in joernale opgeteken is, word hulle na die grootboek oorgeboek. Hier word transaksies volgens rekeninge gekategoriseer, wat 'n duidelike oorsig van finansiële aktiwiteite bied en help met die voorbereiding van finansiële state. 'n Proefbalans word dan opgestel om te verifieer dat debiete gelyk is aan krediete. Dit word gevolg deur die aanpassing van inskrywings vir opgehoopte of uitgestelde items, om te verseker dat finansiële rekords die ware finansiële posisie weerspieël. Die aangepaste proefbalans word gebruik om skep finansiële state, insluitend die inkomstestaat, balansstaat en kontantvloeistaat. Hierdie dokumente bied insigte in die finansiële gesondheid van 'n organisasie. Die rekeningkundige siklus bied 'n gestruktureerde benadering om finansiële transaksies akkuraat op te teken en op te som. Dit verseker dat finansiële state korrek opgestel word en die organisasie se finansiële aktiwiteite oor spesifieke tydperke weerspieël. Dankie dat u ons video oor die rekeningkundige proses gekyk het. Ons hoop dat hierdie oorsig Rosebank Kollege studente help om die belangrikheid van elke stap in die handhawing van akkurate finansiële rekords te verstaan.